Baie welkom terug by deel B, dis week 34B. En ek is nou redelijk kalmer, want ek het nou lekker koeldrankie gedrink, so ek kan nou bietjie ontspan. So ek gaan nou nie met dieselfde vuur aangaan nie. Al wat ek wil sê is dat u as eskatologiese studente, dat dit uiters belangrik is dat u die woord moet ken. En daarom het u gevind in die eksamens wat u afgelê tot nou toe, hoe ek vir u skrifte gee om te leer, hoe ek vir u bybelstukke gee in openbaring om te leer. Jy moet fisies openbaring uit jou kop uit ken. Om te weet dat wanneer mense snerp praat, dat die Heilige Gees of die Ruach HaKodesh jou onmiddellik kan trek, dat jy dit kan weerstaan, die sieninge en die teachings en die dogmatiek van kerke met die woord. Jy moet nie harte besef, maar eers my boek gaan haal en kyk wat sê my boek nie. Of ek wil eers gauw vir prof Hannes bel en hoor wat sê hy van nie. Jy moet het weet. Ek wil hê, jy moet het weet, dit moet in jou wese wees. En dis nie omdat ek onnodig wil drasties wees, dat ek het doen nie. Ek kom met meer as 40 jaar se navorsing en studies in die eskatologie in my lewe. Ja, jy mag vandag nie weet wat ek weet onmiddellik, maar het gaan kom. Want die saad is klaar, die saad van die eskatologie is in jou lewe geplaas en jy gaan dit nooit weer uitkry nie. Dis uiters belangrik dat ons weet wat die woord van God of Jahwe ons Elohim sê. Luister hierna. Gaan terug na 23.4, die tabernakel word in die hemel geopen, nummer 5, vers 5. En na hierdie ding het ek Johannes gesien, en kyk, die tempel van die tent van die getuienis is in die hemel geopen. Is waar? In die hemel geopen. Hemel geopen, nie op die aarde nie. Trek daai hemel, trek 'n groot rooi merk om hom, maak onderstreep om met 'n swart koutjie pen onder. Dis in die hemel, dit moet in jou gees inslaan. Dis in die hemel. Goed, ons gaan na punt 3 toe en kyk, die tempel van die tent van die getuienis is in die hemel geopen. Waar is die tempel van God? Natuurlik in die tent van die getuienis is geopen. In die hemel natuurlik. Nommer 4. Nou het ek weer 'n vraag. Van watter rede word die tent van die getuienis in die hemel geopen terwyl ongeveer 95% Christene glo dat hulle op die nuwe aarde gaan bly na die betroonoordeel van God? Wat sê u? Dis heel waarskynlik omdat die slag van Armageddon is volgens die woord van God op hierdie gegewe stadium nog nie plaasgevind het nie. En die nuwe hemel en die aarde nie van God uit die hemel kon neerdaal nie. Voordat hierdie aarde waarop ons tans leef geheel en al verbrand en versmelt het, volgens 2 Petrus 3 vers 6. Daar is een van jou antwoorde. Dis ook om hierdie tent in die hemel open en nie op die aarde nie. Eerstens is daar nie 1000 jaar aarde vrederheid nie. En dan gaan nou nie na Jesaja 65 vers 20 terug toe waar hy sê, en 'n kind word 100 jaar oud en 'n ou man lewe sy lewe uit nie. En dan gaan hy verder en dis waar die pastore en die teoloë en ouens stop. En dan sê hy nie vir hulle, en die siel wat Sondag sal moet doodgemaak word nie. Want die duivel is op daai stadium volgens Openbaring hoofstuk 2 vers 3, Openbaring hoofstuk 20 vers 2 is hy gebind vir 1000 jaar. En dan gaan hy losgelaat word. Nou as die 1000 jaar, as hy gebind is vir die 1000 jaar en is op die aarde, hoe kan mense sonde doen? Nou as hy gebind is op die aarde, in Openbaring 20 vers 2 sê dat het gebruik, Openbaring hoofstuk 20 vers 4 sê dit gebeur in die hemel, die 1000 jaar. Hoe word die duivel in die hemel gebind? Nee, die duivel is op die aarde gebind. Die antichristiese mense, dit is vir 105 dae. Die antichristiese mense weet nie eers die duivel is gebind vir daar die 105 dae nie. U weet het ons nou reeds. Goed. Dit is nou baie belangrik dat jy moet oplet waaruit die volgende 7 engele van God te voorskyn sal kom. 23:5. Aanskou die 7 engele. Vers 6. Die 7 engele met die 7 plaat uit die hemel gekom, bekleed met rein blink linne, op bors gegord met goue kettings. Hierdie is engele. 7 van hulle. 1.
Johannes beduidelik dat hierdie sewe engele uit die hemel, uit die tempel in die hemel tevoorskyn gekom het. Weer net dieselfde vraag wat ek vroeër vir gevra het. Wie aanbid in die tempel? Die heidene of die volk van Israel? Ja, die volk van Israel. As dit wat ons oor saamgestem het waar is, is hierdie versgedeelte verseker net van toepassing op die volk van Israel. 2. Bekleed met rein blink linne, om die bors omgord met goue gordels. Onmiddellik is dit weer belangrik om na die beeldspraak in die versgedeelte te kyk. Het dit u self dalk raak gelees? Het u dit opgetel? 3. As u sal ons onthou, het Jesus reeds vroeër uit die hemel tevoorskyn gekom met oë soos vuurvlamme en voete soos blinkkoper wat gloei in 'n oond, omdat hy 'n goue het sy omgord met 'n goue gordel. Weet ek vir u verduidelig dat dit alles eienskappe is van die oordeel en die wraak oor die anti-kristiese mensdom wat besig is om deur die groot verdrukking te gaan. U kan dit onthou. 4. Nou ervaar ons weer van hierdie selfde eienskappe by die sewe engele van God, wie die sewe goue skale op die aarde gaan gooi. Die feit dat hierdie spesifieke engele se voorkoms so eenders is, soos dit ons reeds vir Jesus Christus gesien het, bevestig net dat hierdie alles deel van die finale aanslag van God ons Vader is op hierdie anti-kristiese mensdom op die aarde. Ek dink hierdie is baie duidelik en eenvoudig verklaarbaar. Skus ek net ietsie in my oog hierso. 23.6 is sewe goue skale, vers 7. En een van die vier lewende wesens het aan die sewe engele sewe goue skale gegee. Vol van die grimmigheid van God wat leef tot in alle ewigheid. Weet jy wat? Op hierdie stadium wil jy nie op die aarde wees nie. Jy ons het glo aan pre-tribulation en post-tribulation. Jy wil nie op die vanaand die post-tribulation ons, die pre-tribulation, die post-tribulation ons. Jy wil nie op die aarde wees op hierdie stadium nie. Dit wat hier gaan gebeur, wanneer hierdie skale uitgegooi word, jy wil nie deel wees van dit. As die ouens nou sukkel om dit te maak, in die tyd van genade, sewende kerk tydperk, die kerk van Laodicea of Laodicea, Openbaring 3 vers 14 tot 22, as hulle dit nou nie kan maak nie, hoe gaan dit maak in die groot bedrukking, as hierdie skale uitgegooi word? Nommer 7, vers 7, en een van die vier lewende wesens aan die sewe engele sewe goue skale gegee, vol van die grimmigheid van God. Weet jy wat is daai grimmigheid? Dis eintlik haat. Vol van die haat van God. Van alles wat plaasgevind het op die aarde, dit het sy grimmigheid aangewakker. Dis amper soos wanneer iemand voor u staan en hy praat het klomp snerp van jou of oor jou. En jou emosie in jou bou op. En jy sê, as ek opstaan, klap ek hierdie ou teen die grond vas. Nee, maar prof, ons mag nie so praat nie. Ja, ek het nie gesê, ek het hom geklap nie. Ek sê, het voel so. Daai grimmigheid. Hy staan en hy beledig jou vrou en hy beledig jou kinders. En hy beledig wat jou waarvoor hy staan. En die tussentijd het jy daai huisgesin gehelp, draaf vir 5 jaar. En hy finansieel aan die gang gehelp hou. En nou het jy nie verder mee ondersteun nie, nou is jy als wat sleg is. Ek skep nou net een scenario hierso. En nou klim hierdie ou met sy vuil pote binnen in jou karakter in. Ja, ek weet het nou nog nie met jy gebeur nie, maar toe maar. Hier in Pretoria gebeur het nou en dan. Dan voel het jy wil opstaan en die ou sommer net so in die grond indruk. Hoekom? Die word vol grimmigheid. Ek sien die selfde ding by Joshua, Jesus, wanneer in die tempel instap, hulle besig om handel te drijf. Dan maak jy sweep, jy skop die tafels om. Hy het ook seker gevoel om die ouens dit klap te gee. Hy is vol grimmigheid. Hier is die Vader vol grimmigheid, wanneer hy hierdie sewe skale gaan uitgooi. Vol van die grimmigheid van God wat leef tot in alle ewigheid. Ek wil vir jou een ding sê, die term hierso is eintlik, die stout die vet up. Hierdie anti-kristiese mense, hy het geen medelee met hulle nie. Hy wil al die wraak en goed wat hy aan gedink het, daai verskillende tydstipte, wanneer hy net gevoel het, hy wil een woord spreek en vuur uit die hemel uitkom,
en het die aarde verwoes. Maar terwille van die bruid van Yeshua of Jesus het hulle steeds hulle nonsens opgeëet. Ek praat in menslike terme. Dat jy weet waarvan ek praat. So wat maak jy so hierso? Nou sê die punt waar hy nou nie meer omgee nie. Want die bruid is in die hemel. Die 144.000 het die evangelie aan die bruid verkondig. En nou gooi hy hierdie skale uit. In sy grimmigheid. Oeh, maar prof, jy moet weet dat God is liefde. Regtig? Hoe sê jy ou enig vir my? Hy sê, God het die mens gemaakt, hy sal nooit verbrand nie. Hy sal nooit in die hel werk nie. Man, die mense gaan verbrand voor hulle hel toe gaan nog. Die ongoddelik is. Praat nie van die hel, Openbaring 20 vers 14 tot 16 nie. Ek praat van, hier is die grimmigheid, wat hy oor die antichristiese mense gaan uitgooi. Nommer 1, in hierdie spesifieke versgedeelte sien ons nou dat een van die vier engele, heilig, van die vier lewende wesens, wat voor die troon van God is, gee nou van hierdie sewe engele, elkeen een goue skaal. Hoekom een goue skaal? Wie wil my sê? Hoekom een goue skaal? Hoekom nie een silver skaal, of een brons skaal? Kom ons terug, weet jy. Ons sit in die klas, ons is bezig met bybelstudie. Hoekom een goue skaal? Want, wanneer hy praat van die Babyloniese hoermoeder, in Openbaring 17 vers 1, en dan sê hy daar in vers 6, en sy sit met 'n goue beker, nie een silver beker, of 'n brons beker nie, 'n goue beker, vol van die diensknegte se bloed, wat sy doodgemaak het, en die kinders van die Here. Die goud, is die kosbaarste edelgesteente, wat daar is. Daar is niks wat met goudse prys vergelyk in die wêreld nie. En dis omdat die wêreldse ekonomie vasgemaak is aan die goudprys. Een ons goud, deze van die tyd, is hier so 1200, 1300, 1400 dollar, nie pond nie, rand nie, dollar. So wat gebeur? Vir een klein bietjie goud, een ons goud, die wêreld word gemeet in sy rykdom aan goud, want dit het waarde. En nou het hy een goue skaal. Daai goud weerspraak van die koningskap. Want die Babyloniese hoermoeder met die goue beker sit, volg in die bloed van die diensknegte van die kinders van die Here, Openbaring hoofstuk 17 vers 6, dan sê dit dat sy is die koning ging, sy sit met die beker, die goue beker. Hierso weerspeel die goue skale, die posisie van God, die koningskap, deur middel van hierdie goue skale. Hierdie wraak is afgemeet op goue skale. 1. In hierdie spesifieke versgedeelte sien ons nou dat een van die vier lewe wesens wat van die troon van God is, gee nou vir hierdie sewe elkeen 'n goue skaal. 2. Wat vind ons op hierdie goue skaal? Dis vol van die grimmigheid of die wraak van God die leef tot in ewigheid. Goue skaal, een kant, skaal het nie net een kant nie. Skaal is 'n balk met twee ketangs met twee bakke in en hy sit die een die kant in en die ander kant die goue skaal, die antichristiese mensdom. En in hierdie kant van die skaal, die wraak van God Almagtig of ons Elohim. Dit is uitgebalanseer op 'n goue skaal. 23.7, die tempel word vol rook, vers 8. Hy sê die tempel van God Almagtig, dit gebeur in die hemel, het vol rook geword uit die heerlikheid van God, wat uit sy krag. En niemand kon ingaan in die tempel, voordat die sewe plaag van die sewe engele volëindig was nie. Wat het ons gesien in die bediening van die tabernakel? In
in die tyd van Moses, 40 jaar wat hulle deur die woestyn getrek het. Ek gaan net nie oor die hele ritueel gaan nie, maar nou staan die hoofpriester in die heilige der heilige, met die bloed en die offers van die volk, en hy smeer het aan die gerubse vlerke, en wat gebeur dan? Dan word die tabernakel vol rook. Wanneer die heerlikheid van God of Elohim neerdaal in daardie tabernakel. Op daardie stadium is die 24 ouderlinge en die vier heilige wesens in die hemel, op hulle aangesig in die hemel, en hulle sê heilig, heilig, heilig is die allerhoogste. Dit het reeds gebeur in die tydperk wat het offerandes in die tabernakel plaasgevind het op die aarde. Nou sit hy die skale neer in die groot verdrukking in die hemel. Die 7 goue skale. Skaal vir elke tydperk. 7 engele. En die plek word vervul, die tabernakel in die hemel word vervul met rook. Presies soos dit gebeur het in die tyd van Moses. En nou, terwyl die tabernakel vol rook word, sê die Bybel, niemand kon daar ingaan nie. Terwyl hy wag dat hierdie 7 pla van die 7 engele volëindig sal word nie. En ons is nou op die punt waar ons hierdie 7 skale gaan sien uitgegooi word, een vir een. En ek wil asseblief sê, ons moenie deur hierdie 7 skale jaag nie. En as student wil ek vir jou sê, hou jou rooi merker of highlighter in jou hand al die tyd, want ons gaan hierdie hele 7 skale en sy grimmigheid gaan jy deel wees van 'n eksamenvraag op 'n eenvoudige manier waar ek vir jou dit sal gee en ek sal sê verduidelik het vir my. Maar jy moet weet, dat jy weet, dat jy weet. 1. Nou het verduidelik Johannes, dat hierdie tempel in die hemel het vol rook geword. 2. Van die heerlikheid van God almagtig en sy krag. 3. Onmiddellik vind ons dat niemand toegelaat word, om in hierdie hemelse tempel in te gaan nie. Dit is precies wat gebeur het met die volk van Moses en Israel, in die tyd van in die woestyn getrek het 40 in die 40 jaar, wanneer die hoofpriester in die tabernakel van Moses ingegaan het, en niemand anders as 'n rondtrekkende tempel was nie, het dit vol rook geword, wanneer die heerlikheid van God almagtig daarin neergedaal het. Ek het dit reeds verduidelik. Nommer 4, Johannes verduidelik egter in vers 8, dat niemand kon in die hemelse tempel ingaan, voordat die 7 pla van die 7 engele volëindig was nie. Die volgende hoofstuk vind ons dit precies gebeur dieselfde is, wat net voorgesit word. So, met ander woorde, Openbaring hoofstuk 16, is nie iets anders dan nie, dit is net, in Engels sê, continuation, dit is net aanbeweeg, hy gaan maar net aan. Dit is soos Matteus 24 en Matteus 25. Een plek verduidelik hy oor dit wat in die groot verdrukking gaan gebeur, en dan praat hy wat Matteus 25, van die 10 maagde, die 5 wat olie gaan genoeg, allemaal olie gaan, maar 5 het genoeg, dit is nie verskillende gebeurlikheid nie, dit is precies diezelfde gesprek, wat net aangegaan het. Al denk toe protestantisme, in die 16e eeuw, die Bybel geskryf, die Bybel hoofstukke en verse gegee, het hulle goed maar net uit mekaar het geskryf, dit is al wat gebeur. Goed, Openbaring hoofstuk 16, ons is, die 7, hy sê die 7 skale vol van die grimmigheid, Openbaring 16 vers 1, tot 21, en jy moet maar begin dat ek met die tyd spandeer hier, so dat ons die goed ordentlik deurtrap, dat het in jou gees kan inval. 24.1, gooi die skale op die aarde uit. En voor ons die skrifgedeelte lees, gaan ek eers met die geselsies hier. Jy sal onthou dat ek vroeger vir jy gesê het, dat wanneer die 7 skale van God op die aarde uitgegooi word, dat is die groot verdrukking, dat jy nie op die aarde sal wees nie, want het gaan verskriklik en vreeslik wees. Ek kan nie dink dat iemand die groot verdrukking wil gaan nie. Man, het is baie makkeliker om net jou saak nou recht te maak, dan gaan jy hemel toe wanneer hy kom by die einde van Openbaring 3:22.
Om te dink dat dit mense gaan, om te dink wat dit wat met mense gaan gebeur. Ek is so dankbaar dat ons as bruid van Jesus Christus is op hierdie stadium reeds meer as 7 jaar by Jesus en ons Vader in die hemel. Halleluja! Ek is in die hemel, as jy deur die groot bedrukking wil gaan. Be my guest, sê die Engelse. Laat dit so wees, gaan doen het. Kijk op jy het gemaakt. Dan sê ek weer, as jy het nie op die aarde nou hier gemaakt, hoe gaan jy het dan maak in die groot bedrukking? En daarom weet ons versekel volgens die woord van God, dat dit wat nou gaan voltrek gaan word, net van toepassing is op jou goddelike antichristische mens op die aarde en op niemand anders te nie. Hoekom? Want Israel is beskit in Mekka, in die woestijn, dat denk ek aan iets anders van die moslims, en hulle is nie gemerk op die rechterhand en voorkop nie. Vers 1, en ek Johannes het een groot stem uit die hemel aan die 7 engele hoor sê, hy sê een groot stem, gaan gooi die skale van die grimmigheid van God op die aarde uit, hy maak hulle los, hy sê gaan. Nummer 1, Johannes verduidelik dat hy groot stem uit die hemel aan hierdie 7 engele hoor sê, 2, gaan gooi hierdie 7 skale met die wraak of grimmigheid van God op die aarde oor die mense uit. 24.2, die eerste skaal, maak een rooi merk, gebruik jou highlighter, bose swere, vers 2, toe gaan die eerste een, dis die engel, weg en gooi sy skaal op die aarde uit, en kwaai en bose swere het aan die mense gekom, wat die merk van die dier gehad het, en sy beeld aanbid het, wat staan daar? Dis nie iets wat ek bygeskryf het daar nie, dis nie in hakies nie. Het jy gelees wat daar staan? Kan jy glo wat jy gelees het? Is dit die eerste keer in jou leven dat jy het raak lees? Julle ons wat post-tribulation is, kyk wat staan daar. Toe gaan die eerste een, die engel weg en gooi sy skaal op die aarde uit, en kwaai en bose swere het aan die mense gekom, al die mense, daar is nie ander mense nie, al die mense is gemerk wat op die aarde is, behalwe Israel. Hulle is weggesteek in die woestijn. Wat die merk van die dier gehad het, en sy beeld aanbid het. So die bruid, so wat ek nou recht kan verstaan, hoe die post-tribulation ons dink, die verbond word gebreek, einde van openbaring 3:22, die bruid gaan nou nie weg nie, want hulle sê die bruid gaan nou deur die groot verdrukking, die bruid ontvang nou die merk op sy rechterhand, maar die Bybel sê dan, niemand wat die merk ontvang het, kan in die hemel ingaan nie, gaan kyk nou openbaring 13. Dis ook om die siel in openbaring 6 vers 9 het, en openbaring 20 vers 4, julle studenten weet ons nou, oukies as een kop afgekap was, excuse, wat in die hemel is, onder die troon van God, nie merk op die rechterhand nie, die bruid is reeds in die hemel, hulle was weggeraak, raak, by openbaring 3:22, daar ander ouders is in die volgende maand, ek sê maar altyd een maand, daar is nie een tyd nie, maar dit kan net een volgende week of 6 weke wees, maar dit is een baie kort tydje, want niemand sal koop of verkoop daarna, sonder die merk nie, en hierdie ouders, die skale word op die mense gegooi, wat die merk het, so as jy as bruid deur die groot verdrukking gaan, hoe bestaan jy vir 7, ek gebruik nou die post-tribulation ouwense theologie, hoe bestaan jy vir 7 jaar en 105 dae, sonder een merk? Want jy is nie deel van die volk van Israel wat in die woestijn weggesteek is nie, en wat deur God geonderhou word nie, so wat hy vir Moses gesorg het in die woestijn vir 40 jaar nie. Hierdie is die ouwens, die skale word uitgegooi, op hulle wat die merk het. Hoe, maar ek is heilig. Ek is heilig. Ek het nie die merk gevat nie. Ek leef op die aarde. Hoe leef jy? Hoe survive jy? Want daar is nie geld soos in note, rande, dollars en shillings en pennies en ponde nie. Alles werk met een microscuipie. Hoe survive jy vir 7 jaar en 105 dae? Of kom ons bly nou, maar net is, by die 7 jaar. In die 7 jaar en 105 dae tyd werk.
Hoe oorleef jy? Jy kan nie koop of verkoop nie. Jou familie en vriende, wat weet jy is op die aarde, wat nie die merk gevat het nie, hulle allemaal sê jou weggee, want allemaal is deel van die vriendskap van die wereldse koning, wat die antichrist is. Ek wil hier moet sien wat sê hy so, in vers 3, vers 1, wat ons het nou gelees, vers 2, het ek gesê, die laaste gedeelte, bose swere aan die mense gekom, wat die merk van die dier gehaat het, en sy beeld aanbid het. Jy kan nie survive, as jy nie daar beeld aanbid het nie. Ons moet gesien, dat hy maak een beeld, die valse profeet, Openbaring 13 vers 1, die dier wat uit die see uitgekom het, die antichrist, Openbaring 13 vers 11, die dier wat uit die aarde uitgekom het, die valse profeet, wat heel waarschijnlijk uit Islam uit sal kom, wat die beeld gebouw het, en vir die volk gesê het, moet voor hom val, en dan moet die antichrist dier aanbid. Dan word die skale oor hierdie ouens uitgegooi. Dan was die bruid op die aarde. Nee, die bruid is in die hemel, man. Hoe dom kan mense wees, om achter hulle deese so aan te stap, achter pastore aan, en predikante aan, wat kerklike dogmatiek preek. Ek sê nie, moet nie jou pastoor glo nie, maar as hy nie skriftuurlike goed preek nie, as hy nie preek wat die woord sê nie, wat soek jy daar? Want dan stap jy met die selfde leens saam, en jy vereenselvig jou met dit, en dit val in jou gees in, en die leen verdryf die waarheid later, en later is jy self vervalle in die leens. En ek sê, jy moet net jou kerk uitgaan nie. Ek sê vir jou, dit wat hier staan, is dit skriftuurlik, of is onskriftuurlik? Die Bybel sê, dat hierdie bose swere in vers 2, is oor die mense gegooi, wat die dier en sy beeld aanbid het. Hou die merk op hulle rechterhand en voorkop. Dit wat nou volgens die woord van God gaan gebeur, is wat ek verseker wil u nie deel aan hê nie. Toe gaan die eerste engel weg en gooi sy skale op die aarde uit. 1. En kwaai bose swere het aan die mense op die aarde gekom. Is nie net gewone swere nie. Kwaai bose swere. 2. Hulle het die allemaal van meer as 7 jaar gelede reeds die merk van die antichrist ontvang het en die beeld van hierdie afgodsdier aanbid het. Dit is deel van die pla wat hulle ontvang. En jy wil dier die groot verdrukking gaan, julle post-tribulation ouwens, jy wil dier die groot verdrukking gaan. Die een aand nadat ek by een van die groot kerke gepreek het, Pinksterkerk, in Pretoria, het die pastoor ons genooi vir koffie by die pastorie in toesal van sy kerksraadslede daar, en onder andere was daar een vrou gewees, en sy wil net, want ek het die aand oor pre-tribulation, mid-tribulation, post-tribulation gepreek, en sy wil net my vertel, maar sy het als gehoor, en sy verstaan het, en dit, maar sy gaan nog steeds hier die groot verdrukking, want jy weet, nou sit die kerkraad daar, en die antiekie lyk my as een van die, sy lyk om in die voorzitter geskoeld is te wees, en sy wil altyd gesien word. Nee, sê sy prof, ek gaan hier die groot verdrukking, en ek gaan hier die groot verdrukking. Never mind wat die Bybel sê, sy sê ek vir die pastoor, sit die spiraalplaat aan, op die stoel. Hy is ernstig, hy sê sy ernstig, sy sit die plaat aan. En ons sit ek ourselves in die antie sê, ons gaan hierdie verdrukking, ons gaan hierdie goeie verdrukking. En toe hierdie plaat is mooi lekker rooi na so 5 minuut, sê, kom ons allemaal stap, kom by, so jylle kan saamkom. Kom stap, ek gou saam met my. En allemaal is verbaas, wat? En het ons by die kombuis, in die kombuis kom, het is een groot kombuis. Hier is die stoof met die spiraalplaat dat bloedrooi is. Sê ek vir die vrou, gee my jou hand. En sê, gee my hand. En ek sê, kom stap saam met my. Ek stap na die spiraalplaat en ek het die arm so. Sy sê, wat wil jy nou maak? Ek sê, ek wil jou hand op die plaadere. Jy, maar sy ritereer en sy trek, maar ek hou vast. Ek sê, ritereer en ek hou vast.
En die hele vol mense is verbaas. Sy sê, wat wil jy doen? Ek sê, jy wil hier die groot verdrukking gaan. Kom, ek brand jou somme nou, dan kan jy net voel wat is dit. Eeg maar sy rukke hand uit my hand uit, en sy gaan staan daar een kant. Ek sê, dit is precies hoe dit is. Jy wil nie nou jou hand verbrand nie, maar jy wil hier die groot verdrukking gaan. En die groot verdrukking is 1000 keer erger as dit wat sou plaasvind, as ek jou handjie gebrand het nou. En toe stap ons terug na die voorhuis toe. En vir die volgende uur het ek weer gesit en bedien daar, om haar oog op te kry. En ten laatste toe ek klaar is, die skok wat sy opgedoen het, maak haar oog oop. En sy sê, nou besef sy, dat sy verblind was, deur goed wat haar male in haar kerk van het sy kind vir haar geleer het. En dit is wat baie keer gebeur. Ons is dogmatisch so verblind, en dit wat ons in die kerke leer, dat ek sal sterf vir dit. Tot op een stadium, waar die Heilige Gees op die Ruach Kadesh dit vir ons oopmaak. Goed, die tyd het ons gevang, is een verskriklik interessante onderwerp, ander week gaan ons aan met dit, en wees verseker, die is verskriklike inligting. Gaan lees bykie die hoofstuk, Openbaring 16 vers 1 tot 21, vir jyself en doen die eie bykie voorbereiding. Vrede, tot ons weer ontmoet in die mooie naam van Yahshua. Amen.